Luister mooi na Zed se brief. Listen to Zed's letter. Liewe Mila, verlede week moes ons verby die aarde vlieg op pad Neptunus toe vir 'n partytjie. Soos wat ons ruimtetuig oor julle plaas gevlieg het, het my broer net die venster oopgemaak om die aarde se vars suurstof in te asem. Net het nie gesien dat ons troeteldier Og nie sy veiligheidsgordel dra nie. Og het by die venster uitgespring en ons het nie opgelet nie. Eers toe ons verby Saturnus vlieg, het ons besef hy is weg. Die reis terug aarde toe gaan 'n rukkie neem en daarom wil ons jou asseblief vra om vir hom te sorg, totdat ons hom kom haal. Maar Mila, ek moet jou waarsku. Og is nie 'n gewone troeteldier nie. Hy eet tandepasta vir ontbyt en hy is allergies vir wortels. Jy sal hom moet dophou by jou pa se groentetuin. Moenie skrik as jy hom sien nie. Hy lyk nogal eienaardig. Hy is pink en harig. Hy het vlerke soos 'n arend en 'n ster soos 'n draak. Hy hou daarvan om in klerekaste te slaap. Ons sal hom binnekort kom haal en jou beloon vir jou moeite. Dankie Mila. Liefde, Zed.